Fezekile Mbalula. Drink nog 'n pina colada op die strand. Daar kom 'n butler met 'n skinkbord en 'n selfoon in sy hand. Mr. Fezekile, here's your cigar. You have a long distance call. It's Mr. Meyer, Heineke Meyer. He says you've met him before. Hy sê hy's gatvol vir die pommies en die bangers en die mash en die bond wat nou so duur is, want die rand het weer gecrash. Stuur hom biltong, stuur hom klipdrif, stuur hom chutney asseblief, meneer Fikele. Stuur die leeuloop of 'n Schuster of daai klip waar jy live op die TV sê. Bokke, gaan bliksem hulle, bokke, gaan moer hulle, bokke, gaan bliksem hulle, bokke, gaan moer hulle. Fezekile Mbalula drink nog 'n pina colada en hy dink, wat is die datum? Is dit al World Cup? Heineke Meyer, wie is dit? Hy ken vir Snorre en vir Habana en vir JB Peterson, van Dungani en vir Beast. Wie bel om die tyd uit Londen en sê hy's gatvol vir die pommies en die bangers en die mash en die pond wat nou so duur is, want die rand het weer gecrash? Stuur hom biltong, stuur hom klipdrif, stuur hom chutney asseblief, meneer Fikele. Stuur die leeuloop of 'n Schuster of daai klip waar jy live op die TV sê. Bokke, gaan bliksem hulle, bokke, gaan moer hulle, bokke, gaan bliksem hulle, bokke, gaan moer hulle. Fezekile Mbalula bel vir Zuma en hy vra: Heineke Meyer, is hy 'n leier of 'n lid van die DA? Hy soek my speech vir die World Cup. Sê my, hoeveel kan ek hom vra? Toe sê Zuma, stuur die toespraak voor die bokke begin staan, want onthou, die wêreldbeker is van regte goud gemaak. Stuur hom biltong, stuur hom klipdrif, stuur hom chutney asseblief, meneer Fikele. Stuur die leeuloop of 'n Schuster of daai klip waar jy live op die TV sê. Bokke, gaan bliksem hulle, bokke, gaan moer hulle, bokke, gaan bliksem hulle, bokke.